Die eerste fokusarea, die eerste bedieningsarea waar die Here wil hê, die Heilige Gees wil hê ons moet op fokus, as jy reg daarvoor skryf dit in jou boek is apostelskap. Apostelskap. En jy kan in hakkies skryf die sendingwerk. Apostelskap in hierdie konteks is sendingwerk en gaan dit nou meer verduidelik. In Johannes 20 vers 21 sê Jesus vir sy disippels, soos die Vader my gestuur het, ek gaan dit nou sê, maar die woord apostolos beteken om gestuur te word. So Jesus sê, ek is gestuur, wat doen ek met julle? Ek stuur julle ook. Nee? En dis wat Jesus sê vir die 12 en dan, voordat ons verder gaan, wil ek dalk net dit sê, die ambt van apostelskap, het voorbij gegaan. Paulus praat baie duidelik, en hy sê in Korinthe, ek is die laaste een, Jesus het laaste aan my verskyn, van al die apostels is ek die kleinste. So Paulus maak het duidelik, daar is nie nog apostels nie. Na hom, het die am van apostelskap is afgesluit, maar nie die bediening van apostelskap nie. Want onthou die apostels moet die evangelie ingebring het in die wêreld en uitgegaan het, soos wat Jesus hulle gestuur het. Maar ek en jy word ook gestuur. Ek en jy word ook gestuur. En dis wat die woord apostolos beteken, om gestuur te word. Nou, nie allemaal van ons gaan Japan toe gaan, of China toe gaan nie. Maar, hier is 'n paar van julle wat wel gaan. En, in Johannes 20 vers 21, soos wat Jesus sy disippels stuur, word van ons ook gestuur om oor landsgrense of oor kultuurgrense te gaan om te gaan bedien mense van 'n ander kultuur of van 'n ander land of van 'n ander omgewing. Verstaan julle wat ek probeer sê? Is belangrik. Handelinge 1 vers 8, julle sal my getuies wees tot in die uithoeke van die wêreld. Dit is die kerk se taak. Dis die eerste bediening wat die Heilige Gees ons toeroep, is om betrokke te wees by sendingwerk. Nou, Dominic Swanepoel is betrokke by In Context. Dis 'n organisasie. Hy sal seker nog vir ons eendag kom vertel daarvan. Waar is jy, Erik? Ek sien jou nie nou nie. Ah, daar is jy, okay. So, en hy is betrokke daarby, en het is wonderlik om vir hom te kan bid, en gereeld te hoor by hom, vir die mense vir wie ons moet bid, wat in sendingwerk is. Want ons mense, wat al buite bedien, en hulle bedien partykeer in haglike omstandighede, en ek en jy moet bewus wees, hulle is kinders van die Here, en hulle bedien ander mense. Ons het ook die Gideons. En wil ek kyk, is daar enige Gideons volgende? Die stek nie op die hande, die Gideons, is die Gideons volgende? Ons het heel wat Gideons. Dr. Rudy, jy is terug, welkom terug. ons het heel wat Gideons onder ons, en ons gemeente is ook betrokke by die Gideons finansieel. En hoekom ek hou van om by die Gideons betrokke te wees, is elke rand wat ons vir hulle gee, gaan net so in Bybelverspreiding in. Dit gaan nie in middagetes in nie. Okay, so dit gaan direct aan. En dit is vir my wonderlik van ook van die Gideons. Dan is ons ook betrokke by geopende deure. Ons het 'n hele gebedsgroep in ons gemeente, wat, ek het nie vir Philip vanoggend gesien nie, is Philip hierso. Philip, ah, daar is Philip. So as jy wil weet van geopende deure, gaan praat met Philip, wat ons vir die sendelinge bid, en dit is iets wat ek en jy behoort te doen. Jy hoef dalk nie Japan toe of China toe, of na, is dit die 80-20 of die 30-40 venster, ek weet daar is 'n venster daar in die Midde-Ooste, wat jy met moslims gaan werk nie, daar roep die Here jou nie daarvoor nie, maar jy kan bid, en ek dink ons maak te min van gebed, ek dink ons maak te min, Paulus bid sommer vir alles, Paulus bid vir die mense se geestelike volwassenheid, hy bid dat die woord kan uitgaan, en jy moet verstaan, jou gebed het 'n kragtige uitwerking, glo jy dit? Sê vir jou langs aan jy behoort te bid, bid jy? Sê, jy behoort meer te bid. Sê vir die ou langs, jy behoort meer te bid. Ok, jy behoort meer te bid. En dan is ons ook betrokke by Lesotho. Nou, Fanny het ek gesien, Fanny sit en Claudette sit daar achter. Nou, weet net vir julle wys, soos ons daarby betrokke, sien julle die koffiemachine daar? Hoeveel kost een koffie? 10 rand. Nou, ek weet nie of het dier of goedkoop is nie, maar wat jy moet weet is, jou 10 rand koffie, gaan reg uit Lesotho toe. So die 10 rand wat jy met die machine betaal of van die blikkie gooi, gaan na 'n predikant toe wat daar uitreikwerk doen in iewers in Lesotho, ek was nog nooit daar in Lesotho nie, maar vraag vir Fanny uit daaroor. So wat ek vir julle net probeer wys, is ons is betrokke in sendingwerk, en dis die eerste roeping van die Heilige Gees, dis apostelskap wat sendingwerk is. Dis buitenkant, dis oor kultuurgrense, dit is oor taalgrense, dis daar ander kant wat ons nie onmiddellik of direk mee kan kommunikeer nie. So, ek moet vir julle sê, dit wat ons op die tafel sit, is maar 5 broodjies en 2 visies. Dis maar min, maar ons is betrokke. En ek wil hê julle moet weet as gemeente, ons is betrokke. En dalk sit jy vanoggend hier, en in jou hart, vanoggend het ek met Jan Harm gepraat, toe sê hy, vra ek vir hom, gaan jy predikant word? Toe sê hy, nee, hy wil 'n sendeling word. En ek weet, hier sit 'n paar van julle wat regtig in jou hart voel,
jy wil sendingwerk doen, en dalk moet jy met Dr. Rudy, of met Fanny, of met Dominee Erik gaan praat, en sê, hoorie, ek, en meer hoor daarvan.